In vandaagse les kyk ons weer naar driehoeken in drie dimensies, maar hierdie keer met veranderlikes. Voorbeeld 1. In die volgende skets is PS een verticale lijn en driehoek SQR lê in die horizontale vlak. Daarom gaan ek dadelijk stop en vir myself een nota maak dat PSQ dan 90 grade is. Verder word daar dan vir my gegee dat hoek QPS theta is, hoek SQR alpha, sy PS is een lengte van H, en dan gee hulle vir ons dat SQ net so lank is soos SR, en daarom kan ek dadelijk bijvoeg dat hoek R dan ook alpha is met hoeke teenoor gelyke sye. In A word daar vir ons gevra om aan te toon dat QR gelyk is aan 2H maal tan theta maal cos alpha. Nou in werkelijkheid as hulle vra toon aan dat, vra hulle eintlik bereken QR en hulle gee vir jou wat jou antwoord moet wees. Nou, QR val in driehoek SQR waar ons nog geen sylengtes het nie en daarom gaan ons eerder begin in driehoek PQS waar ons wel 'n sylengte H het en in daardie driehoek gaan ons die gemeenskaplike sy QS uitwerk sodat ons dan na driehoek SQR toe kan beweeg. So in driehoek PQS het ons 'n 90 grade hoek wat beteken ons kan gewone triegverhoudings gebruik en ons kyk van hoekie theta af. Daarom het ons dan nou ons aangrensende sy en wil ons graag ons teenoorstaande sy uitwerk en gaan ons werk met tan van theta, wat dan gelyk gaan wees aan QS op PS. En PS is gelyk aan H. So om nou hier vir QS op te los, moet ek net eenvoudig aan die linkerkant gaan maal met H. En dan kan ons nou in ons onderste driehoek, driehoek SQR gaan werk en hier vir QR bepaal. Nou, om QR hier te bepaal, moet ons ons sin of cosreël gebruik, want hier is geen 90 grade hoek nie. Ons het sopas vir QS bepaal en ons weet reeds die hoek oorkant om en daarom gaan ek met die sinreël werk. Ek wil graag sy QR hê en daarom het ek die hoek oorkant om nodig wat ek met binnehoeke van 'n driehoek kan bepaal. So ek gaan heel eerste hoek QSR met binnehoeke van 'n driehoek bepaal en dit gaan wees 180 grade minus alpha wat ek kan skryf as 180 grade minus 2 alpha. En wanneer ek nou my sinreël gebruik, gaan ek hê QR, die sy wat ons wil oplos, op sin van die hoek oorkant om, wat 180 grade minus 2 alpha is, en dit gaan gelyk wees aan QS op sin van die hoek oorkant om, wat alpha is. En om nou vir QR op te los, moet ek net aan die ander kant gaan maal met sin 180 minus 2 alpha. In my volgende stap gaan ek nou QS vervang met dit wat ons vir QS bereken het, en ek gaan raak sien dat 180 minus 2 alpha een reduksieformule vir die tweede kwadrant is, wat beteken ek kan vir sin daar herlei. So QS word vervang met H maal tan theta en sin 180 minus 2 alpha gaan dieselfde wees as sin van 2 alpha, want dis in die tweede kwadrant waar sin positief is. Al wat nou oorbly is dat ek moet besef dat sin 2 alpha een van my dubbelhoek identiteite is en ek dit daarom kan vervang met 2 sin van die enkelhoek maal cos van die enkelhoek en dan kan ek sin alpha gedeel deur sin alpha vereenvoudig en bly ek oor met dit wat my gevra is om te bewys. Nadat ons nou vir A bewys het, is B, indien theta 45 grade, alpha 30 grade en H een wortel 3 afstand is, bepaal die lengte van QR. En al wat hierdie vraag behels is substitusie en sakrekenaarwerk. Ons het sopas bewys dat QR 2H maal tan theta maal cos alpha is en nou moet ons net in vervang. H word dan nou wortel 3, tan van theta word tan van 45 grade
en cos van alfa word cos van 30 graden. Hierdie kan jy dan met jou sakrekenaar bepaal en sal jy 'n antwoord van 3 kry. Voorbeeld 2. Die bygaande skets toon 'n vertikale vlagbal AC en BC en D is 3 punte op die grondvlak. Hier word dan nou reeds aangedui dat die hoekies by C 90 grade is, omdat AC vertikale en BCD horisontale vlakke is. Daar word ook vir ons gegee dat AB 2x is, BD 3x en hoek ABD alfa. Die hoogtehoek van die boopunt van die vlagbal vanaf punt D is beta, so hoek ADC is beta. En hier word vir ons gevra om H te gaan bepaal. Sy H is in driehoek ABC, waar ons geen hoekgrootes het nie en daarom kan ons nie in hierdie driehoek werk nie. En H is ook in driehoek ACD, waar ons wel hoek beta het. Maar in hierdie driehoek het ons weer geen sye nie. Daarom gaan ons wegval deur in 'n driehoek te werk wat sye het en wat ook met hierdie groen driehoek 'n gemeenskaplike sye het. En dit is dan driehoek ABD, waar AD dan ons gemeenskaplike sye is wat ons dan heel eerste gaan bepaal. Nou, in driehoek ABD het ons 2 sye en die ingeslote hoek en gaan ons dus met die kosreël werk. Ons kan in die kosreël in vervang en dan vereenvoudig en dan kan ons ons eerste 2 terme by mekaar tel. En dan moet jy besef dat hier nou 'n gemene faktor van x kwadraat is wat ons kan uithaal. Om dan vir AD te bepaal, moet ek regs die vierkantswortel trek. En dit kan ons dan vereenvoudig. En hier kan jy sien dat dit belangrik is dat jy ook jou algebra ken wanneer daar veranderlikes in driehoeke voorkom. En nou dat ons vir AD het, kan ons in driehoek ACD gaan werk. Hierdie driehoek het 'n 90 grade hoek en daarom kan ons met gewone triegverhoudings werk en ons weet ons kyk nou van hoek beta af. Daarom is H ons teenoorstaande sy en AD is ons skuinsy en dus gaan ons met sin van beta werk wat dan H ons teenoorstaande sy op ons skuinsy van AD sal wees. En om dan nou vir H op te los, gaan ek links maal met AD. En nou moet ek net vir AD gaan vervang met dit wat ons nou as AD bepaal het. En nou gaan ek net herrangskik wat ek mag doen omdat als gemaal word met mekaar. En dan het ek nou wat aan die begin vir ons gevra is om te bewys.